Nog 'n week wat in ons lewens toegevoeg was. Here, baie dankie vir alles wat ons kon doen. Dankie vir alles waarmee ons geseën is. Vader, ek bid vir hierdie dag dat elke boetie en sussie gevul sal wees met krag en wysheid. Ek bid dat hulle dag suksesvol sal wees en dat hulle week op 'n hoë noot sal afsluit. Vader, mag elkeen se naweek geseën word met goeie rus en ek bid dat elkeen sal kan ontspan. En vir die wat werk, bid ek dat U vir hulle asseblief sal vul met krag en met deursettingsvermoë. Vader, vir die aande wat voorlê, bid ek dat elke boetie en sussie goeie rus sal inkry en dat hulle verfris en versterk sal word wanneer hulle slaap. En vir die wat werk, bid ek, liewe Here, om hulle te versterk en U hand oor hulle te hou. Vir Sondag se dienste vra ek, Here, dat U asseblief elke byeenkoms sal seën. Raak asseblief die predikant, die prediker, liewe Here, die aanbiddingsspanne en almal wat in en om die kerk serve, raak hulle aan, seën hulle en salf hulle in Jesus naam, Here. Vader, ek bid vir beskerming oor elke een deur hierdie naweek en ek bid dat U hulle sal veilig hou wanneer hulle slaap en ek bid die kosbare bloed oor elke kerkgebou Sondag. In Jesus naam is dit my gebed. Dankie, Here. Amen en amen.